Hierdie slaghuis is beslis my happy spice. Jaco, kan jy vir my vertel hoekom Suid-Afrikaners so lief vir 'n boerie is? Is dit 'n tekstuur en 'n smaak ding of dink jy dis 'n kultuur ding? Ek dink dit is beide. Ek dink Suid-Afrikaners het gegaan en wors oor die laaste paar jare hulle eie gemaak.